Goedenavond en welkom. Dank dat je bent ingeschakeld bij nog een spitsvondige episode van Klipkop Onbeschaamd in Afrikaans. Ons kijk vanavond na. Die boekie wat jullie van mij gekoop het. Herman Guillaumier. Die Afrikaners. Een biografie. Nou ek het, soos een rechte Klipkop, het ek nog net hoofdstuk 1 en 2 gelees. En ek doen sommer al klaar verslag oor die 1 hoofdstuk. Maar ek wil graag dat julle met hierdie pad saam met my stap om my herkomst te vind dat ons saam in die story in bilder. Want ek nie myself probeer staan in slim hou nie. Julle insette word waardeer. Ek wil graag vir julle hou sê in die kletskolom. Ek moet nou die voorste kamera gebruik. Kom ek pop gou hierdie oukie hier so uit. Dan kan ek hom voor my trek en ek julle so half in die oog kyk. Ek is jammer, ek is 'n bietjie laat gewees. Ek kan dit amper nie glo nie. Dit is nou van ag, daar is nog baie tyd, daar is nog baie tyd en toe was daar nie baie tyd hier. Ek wil graag goeienaand sê aan Adrian Bewee wat heel eerst in die kleedskolom was. Goeienaand Adrian Bewee. As ook Marius Kroukamp en Stella Mans, dan kan julle ingeskakel het. Lisa Brown, goeienaand, goeienaand. En dan Raga Jade en JC McFarlane. As ook RJJ en Anti-Marxist ZA wat gesê het, hy kom oor 10 minuutie weer terug. Dit was 10 minuutie gelede gewees. Goeienaand Fini, hoe gaan dit met jou? Fini sê vir ons, die Josie tot Stellenbosch stappers het verlede week nee, dis met JC McFarlane, jammer. Josie sê vir ons, die Josie tot Stellenbosch stappers het verlede week opgedaag. Morgen is dit weer aksie. Jy moet hulle posters sien. Stellenbosch gaan nie vervoer verskaf nie. Hulle moet terugstap. Ek het geen idee waarvan jy praat nie. Jy moet my tag op Twitter. Dan sal ek weet, ek het net boek gelees die laaste paar dae. Ek skakel so half af vir die nuus. Goeienaand Mike Simpson en Rode Treeter. As ook Johan van B. Johan van B, ek dink jy gaan vanaand nogal baie geniet. 'N bietjie meer nuanced in die Afrikaner geskiedenis in. En Gideon die Jong, as ek is, goeienaand Gideon die Jong, en Domina Morgul, naans en tag is homme vir die hele kletskolom. Pauze, salutas! En Errol CH, en dit lyk vir my na die hele spannetjie, en die maak sê, dit nogal. Alright, kom ek mors nie te veel julle tyd, kom ek van het gauw swing vir my water, koffie, wat is water. Kijk of die goed opgestel is. Ek het langlaas 'n boekevat sessie gedoen. Nou, Herman sê hier vir ons, ek gaan hom dalk eers net so op die voorblad los, daar. Ek gaan nou nie alles vir julle deurlees nie. As ek nou hier in die voorwoord gee vir ons so 'n halve opsomming vir wie wat, gee net so 'n kronologie van in die begin gee ek kronologie van Afrikaner geskiedenis, maar hier in die voorwoord is dit so 'n paar bladsye lang en ek gaan nie alles vir julle verbatim deurlees. Ek het so 'n halwe opsommingkie gemaak. Ek gaan hom net daar so hou. Maar hy sê hier vir ons dat Afrikaner geskiedenis was nog altyd skeef voorgestel. Eers na die een kant toe en toe na die ander kant toe. Nou aan die een kant wat hy gebruik het was 'n toespraak wat Jan Smuts gelewer het by die inwyding van die Voortrekker Monument in 1949. Kom ons kyk gou. Hy sê hierso, die Afrikaanse nationalistische geskiedskrywing van die vorige eeuw het die romantiese of heroïse die goud van die Afrikanerse geskiedenis beklemtoon, maar dit was dikwels 'n skewe voorstelling. Die leiding, die swaarkry, die geringskatting van bruin en swart mense en hul groot bydrae tot die totstandkoming van die komplekse samelewing en gesofistikeerde ekonomie en infrastruktuur is onderbeklemtoon of verswyg. Dit was 'n toejuiging met een hand wat klap. Nou, toe ek die boek oorspronkelijk gekry het, waarvoor ek eindelijk gesoek het, was hierdie eensydige whitewashed weergawe van Afrikaner geskiedenis. Want ek wil
twee of drie verskillende bronne getrek het. Ek wil eers, weet, een rechte Afrikaner ou, en ek het nog gedink, een Herman Guillaume boek sal nou die beste wees. En dit lyk vir my asof sy benadering juist is, om nie daar die voorstelling te gee nie. So ek het inderdaad die verkeerde boek vir my gekry, maar nog steeds is een baie interessante leestukkie, en ek gaan dit, wel van dit, met julle deel. Nou, Jan Smuts het die Afrikaner geloofsang en geprys in 1949, dis natuurlijk die een kant. Nou die ander kant daarvan is natuurlijk wat die liberation struggle, die Afrikanist meer vir ons verskrikkelijk toe as hierdie sleg mense. Tabo en Beke het in sy boek geskryf, The Historical Injustice, het hy hier noem Guillaume dat hy sê, hy skets een geskiedenis van 350 jaar van mensenslachting, verslaving, uitbuiting en die oordrag van siektes. Nou dit is al wat vir ons goed is, weet, in die liberation struggles oor, dit is al wat ons beteken. En dan natuurlijk, hier is nou een blanke lid van die liberation struggles, sy naam is Alistair Sparks, hy het ook een boek geskryf, en in sy boek, en ek haal aan, het hy gesê, surely the simplest and most backward fragmentation of Western civilization in modern times. So het hy gesê van die Afrikaner volk in 1990. Surely the simplest and most backward fragment of Western civilization in modern times. Nou, ek het nou ongelukkig nie vir julle een voorbeeld van wat Jan Smuts gesê het van die Afrikaner nie, maar julle kan julle self seker indink van, jy weet, die hele great story van ons is vechters en kinders van God, en jy weet, allerlei type goed, die uitverkorende volk. Nou, Herman Guillaume sê ook vir ons, ek het die boek vooral geskryf vir mense wat na hul wortel soek, maar geen begeerte het om met die traditionele nationalistische interpretatie wat praat van 'n volksiel of goddelike bestemming geconfronteerd te word nie. Nou, so, dit is juist hierdie traditionele nationalistische interpretatie wat ek gesoek het, en ek het vir my die verkeerde boek gekoop. Ongelukkig, ek moet so sê. Daar is iemand anders wat vir my gesê het, jy verkoop die verkeerde boek, maar toe was het te laat gewees, ongelukkig. Ek het 'n lieflike kaart hierso getrek, terwyl ek met julle gesels. Kom ek al gou hierdie van die screen af. Kyk hoe oulik is hierdie kaart. Die groot kaart is van 1927 af, en dan hierdie insetsel is van 1690 af. En hier kan julle sien, kom ek skryf al met hierso, ek gaan die 1690 kaart vir ons opsit. Hierso is die fort, hier kan julle sien, Leeukop is Leeuwenberg en Duivelspiek is Duivelsberg. En as my so hier rondkyk op die kaart, man, is toch te prachtig. Hier is zeekoeie en vlei. Ons ken allemaal wel, meeste van die Kapenaars ken vir zeekoeie vlei. Ek het al daar gaan karp vang. Dan is dit goed soos Moddergat en Stellenbosch. En hier is Parelberg. En hier is Tygervallei. So, hier is nou 1690, net 'n paar jaar nadat van Riebeeck hier aangeland het. Kan julle sien, hierdie is omtrent die Kaap gewees. Nou, as ons gaan na hoofstuk 1 toe, 'n klein begin. Ek gaan ook net weer hier so halve opsomming gee, daar is stukke wat ek gaan saamlees. Op 6 April 1652 het Jan van Riebeeck vir die VOC die verversingsstasie aan die Kaap gestig met die doel om varsprodukte aan die skepe wat na die ooste vaar te voorsien. So, hy het net gekom om 'n paar plaasies te stig, en hy wil so net soos in die mense wat al van skeerbuik beginne lei en nie kos het vir die skip nie, dat hulle daar 'n veilige plek het waar hulle lekker Europese kos en goed kan kry. Miskien 'n paar hoenderkies aan, nou jy weet, dat die mense aan weer vars eiers sit en so aan. Dit was die oorspronkelike intent gewees van hierdie halwegpost tussen ons in die ooste. Ons het natuurlijk spisserye en sulke type goed met die ooste het ons verruil. Nou sê hy, in 1657, die opvolgende jaar, was 9 kompanjies amptenare
uit diens ontslaan om voltydse boere te word. Elkeen was grond toegeken van omtrent 11 hektaar. Nou, as mens dink aan die compagniestuine in die Kaap, is waar hierdie voedsel oorspronkelijk gegroei was. Ons sal later in die boek sal sien, hoekom hulle hierdie burgers vrygelaat het, maar hulle het hulle vrygelaat, sodat hulle kan boer, en dan kan die compagnie by hulle kos koop, en dit dan weer, dit dan terug aan die skepper, dit was so amper soos om geld te bespaar, wat die compagnie dit gedoen het. In elk geval, daar was 'n paar vryburgers vrygelaat, en hulle is grond gegee. Ek moet nou hier so lees, die burgerse opdrag, kom ons kyk gou hier so, hier gaat ons nou. Had ek dan nou nie heeltemal, so sê Herman Guillaumier vir ons. O, ja, dis te min. Die burgerse opdrag was om te saai en te plant, wat die regering voorskryf. Hulle moes die laapryse aanvaar wat die regering vaststel. Die volgende jaar het Van Riebeeck die burgers belet om sonder sy toestemming vee aan mekaar of aan die verbygaande skepe te verkoop. Hy het ook handel tussen die burgers en die kooikoois verbied. So hy het definitief soos met 'n ystervuis het hy die mark geregeer. En die burgers moes net gemaak het wat daarvoor hulle gesê het. Daar was wette gewees wat hulle moes nakom. En in December 1658, toe was het al 14 van hulle gewees, het 14 vryburgers 'n petisie aan Jan van Riebeeck oorhandig. Hulle was verplig om hul koring aan die VOC te verkoop, maar die VOC het geen duidelikheid gegee oor wat die betaling sou wees nie. Hulle wou ten minste 10 gulde per mutsak hê. Nou, mutsak is nou seker maar 'n graansak, seker maar 'n streepsak, soos wat ons nou van praat. Hy sê ook hier vir ons dat die regering het as finale aanbod 6 gulde per mutsak aangebied, terwyl die boere met smokkelhandel tot natuurlik groot ontsteltenis van die VOC 12 gulde per mutsak gekry het by die verbygaande skepe. So die VOC het hulle geforseer om eers aan hulle te verkoop, dan dat die VOC daar die ekstra 6 gulde maak wat die skepe bereid was om te betaal. En dit is hoe die boere geonderdruk was. O, my keel. Die verdrukking van die markprys het die boere vreeslik gelaat sukkel. En ek gaan vir julle hierso skryf hoe hulle lees hoe hulle die boere gelaat sukkel het. O, jel, gaan jy nou bly staan. In 1611 rapporteer hy, dit is nou Jan van Riebeeck wat rapporteer, dat die burgers met die koringprys skaars kan bestaan. 3 jaar later is die regering genoodsaak om sondagkollekte in die kerk en inkomste van klein boetes te gebruik om hulp te verleen aan burgers wie se kinders kaal rondloop en so arm is dat hulle langs die vee in 'n stal op 'n bietjie strooi en harde grond moet slaap. So nou kan jy hulle verstaan hoekom die ouens oorgegaan het op baie keer gesmokkelhandel het om hulle lewensstandaard so 'n bietjie op te bring. Op hierdie stadium was die bedrywighede aan die Kaap net gerig om verversings aan skepe te lewer en daar was hoegenaamd nie genoeg geproduseer om met stapelprodukte in die wêreldse handelsnetwerk mee te ding nie. Die Kaap het die administratiewe struktuur van die compagnie se ander 2 nedersettings in Sri Lanka of Indië en Indonesië aangeneem, als hulle het poste in Sri Lanka en Indonesië ook gehad, dis nou waar vanaf hulle gekoop en verkoop het met Asië. Die stelsel was kleurblind, en mense was ingedeel in 3 groepe. Jy het eerste, jy jou hoogste groep gehad, dis die compagnies ambtenare, dis nou allemaal wat by die VOC self gewerk het. Dan het jy burgers gehad, nou burgers was glovrye mense gewees, maar die compagnies ambtenare het hulle wette afgeforceer op die burgers. En natuurlik die laaste vlak is die slawe, maar daar is ook 'n vierde groep wat nie gewoonlik in die gesprek opgekom het nie. En dit is glo die vrye swartes
Dis nie noodwendig dat hulle fisies swart was nie. As jy 'n slaaf was wat vrygestel het, mens het bruin slawe gehad en allerlei slawe van Indië oral. En as hulle vrygelaat was, dan was hulle nageverwys gewees as vrye swartes. Nou een van die grootste vrye swartes gewees Winkvat. Een redelijk bekende vrye swarte, alhoewel hy nie heeltemal een swarte was, neem sy gewee op die desktop, ok, is klaar op die desktop, was ons vriend Simon van der Stel. Nou, ek gaan gauw vir Simon van der Stel hier so op Wikipedia optrek. Ek het seker baie van julle het dit geweet, maar kom ons maak het meer duidelik. Snaaks genoeg is hierdie nie op die Afrikaanse weergawe van Wikipedia nie. Ek sou dit nou baie graag vir julle in Afrikaans wil voorlees, maar dit smaak my op Afrikaanse Wikipedia word hierdie goedjie so half so weggesteek. Julle kan dit maar laai op Afrikaanse Wikipedia. Engelse Wikipedia sê vir ons, Simon was the son of Adrian van der Stel. Nou, gee hulle bietjie agtergrond oor Adrian. So, Adrian van der Stel was 'n Hollander gewees, maar his mother was Maria Levine, a daughter of a freed Indian slave woman known as Monica of the Coast of Goa, or Monica da Costa. Nou, Goa is, as een mens nou hier so kyk, dit is in Indië. Kom ons, wees net vir julle, is so klein provinsie in Indië. You a messenger. Sien jy, daar was soos Goa. En dit is nou waar Simon van der Stel se se ouma vandaan gekom het. So Simon van der Stel was 'n kwadroon gewees. Hy was 75% blanke gewees. In elk geval, kom ons net terug weer op hierdie oulike kaartjie wat ek gekry het vir julle. Stereotypering van slawe was algemeen en daar was na hulle verwys as gamse geslag. Omdat slawe meestal bruin of swart was, was die woord later gebruik om na nie-Europeërs te verwys. Die verskynsel dat die negatiewe stereotypering gekoppel word aan ras, het eers in die laat 19de en vroeë 20ste eeu tevoorskyn gekom. Nou, ons trek nou by bladsy 5. Ek is seker Herman Gielumee wil nie, ek moet die hele boek vir julle voorlees, dus kom ek hom nou maar so doen. Hier begin hy met 'n gemeenskap van immigrante. Die eerste bemanning van 90, wat voet aan die Kaap gesit het, was deur Van Riebeeck beskryf as swak en onkundige mense, en dit is nou 'n direkte quote van hom af, swak en onkundige mense. Die eerste 3 dekades was dit merendeels enkellopende Nederlandse mans en die vrouwens en dogters was meestal afkomstig van weeshuise in Noordwes-Europa. Die tydperk tussen 1688 en 1700 het die aankomst van die Franse Hugenote gesien en hulle was so 'n bietjie meer van aristokrate gewees. Hulle was gevervolg gewees in Europa as gevolg van hulle geloof, hulle protestante geloof. So hulle het gevlug daarvan en hulle het kom stal opslaan hier aan die Kaap. Nou, van al die mense, die mans was merendeels as soldate en matrose gebruik in die kompanie en soos wat hulle kompanieswerk uitgedien het 5 jaar of 10 jaar hang of hoe hulle kontrakte was hulle vrygelaat ook om as vryburgers te wees. Nou, wat lekker gewerk het daai tyd, hulle verklaar die mense as vryburgers, hulle geef hulle 'n lappie grond, en dan kan die VOC vir hulle belas die kos wat hulle maak. Hulle kan hulle forceer dat die kos wat hulle groei aan hulle verkoop en ook, en hulle het weer in die skepe as 'n profijt. So, dit is so halve. Hulle het vir die mense grond gegee, maar dit was uit selfsug uit gewees, wat hulle vir die mense grond gegee het. Gedurende die 1700s, was dit meestal Duitse immigrante, mense wat gevlug het van haglike omstandighede in Europa en wat soek na 'n beter lewe. Die kompanie het die mag gehad om sy burgers
vry te stel. Nou, ons nou kyk hier na bladsy 7. Kan ek weer vir julle 'n stukkie hierso voorlees? Van Riebeeck se here we go. Van Riebeeck se vrystelling van sommige kompaniesamptenare in 1657 was om as vryburgers te boer, het nie beoog om 'n eilandjie van vryheid te skep nie. Die doel was om geld vir die VOC te bespaar. Nou ek het so 'n bietjie daaraan geraak. In burgers het gereeld na hulself verwys as verdedigers van die land. Nou wat nou hier gebeur het is, hulle het die burgers vrygestel en vir hulle plase aan die uitwyke van die kompaniesgronde gegee. So hulle was so half die linie gewees teen die plaaslike inboorlinge, die koikois. En die koikois was ontsteld gewees oor hulle grond. So die burgers het so half as soldate vir hulle geveg en hulle grond gebeskerm. Al was hulle nie as soldate gebetaal gewees deur die kompanjie nie. So daar is die burgers ook so 'n bietjie uitgebuit gewees. Sê burgers het gereeld na hulself verwys as verdedigers van die land. Hulle het al waarde vir die kompanjie raak gesien en dit gereeld gebruik as 'n wig in onderhandelinge met die kompanjie. Op die keer sy het die kompanjie die mag gehou om burgers te herroep tot hul diens, so hulle kon weet die plaasjie afgevat het as hulle wou. Op so 'n manier was daar 'n balans geskep tussen burgers en die kompanjie, al was dit so 'n bietjie van 'n ongesonde balans, was daar wel 'n balans gewees. Ek het nou baie geklets, ek wil nou eers 'n bietjie met julle gesels. My keel is nou so half droog ook. Ek gaan nou vir julle op die desktop neersit. En ek het nou natuurlik baie gemis. Ek praat seker hopeloos te vinnig. Klipkop sal nou met ons wees. Het ek weer vir Adrian weer vanaand gemis? Het ek nie ons jou vir jou genoem nie? Dis reg meneer, het u op Facebook getag, is nou van JC McFarlane af. Dagbreker sê die VOC het handeldryf verbied vir monopoliese redes. Dagbreker, jy moet nie sulke moeilike woorde vir my in die kleedskolom gooi nie. Jy moet onthou my naam is Klipkop. Sri Lanka, Ceylon en Indonesië, Batavia. Sien, Dagbreker ken nou al klaar hierdie stories. Ons vertel vir Dagbreker niks nuut nie. Jep, hier bots Adrian van der Stel toe met Adam Tas. Ons gaan, maar dit is eintlik eers in die volgende episode, wat ons gaan praat oor Adam Tas. Maar ons gaan Adam Tas se briefie lees, wat hy vir die Here 17 geskryf het, 'n bietjie later. Ek het my windpomp sherry. Ok. Desktop. Nou, dit was nou die eerste paar jaar ons gepraat van die hugenote, het net my ingekom, ons gaan nou bietjie, nog 'n bietjie meer praat oor die hugenote, maar hier van bladsy 7-8 af, die verversingsstasie brei uit. Alhoewel die burgers moes groei wat die kompanjie vir hulle voorskryf, was veeboerdery baie meer winsgewend, as ook baie minder werk, so die boere wou baie graag skelm eerder vee geboer het, al het die VOC hulle geforseer om graan en groente te boer. Nou wat die boere gemaak het is, hulle het op hulle grond waar hulle koring en groente en daai tipe goed gegroei het, het hulle nog steeds daai tipe goed gegroei, maar hulle het veekuddes aangehou ander kant daai gronde binne in die koeise gronde. Hy sê dat die veeboerdery het veroorsaak dat die burgers al hoe meer inbraak maak op die plaaslike kooi weivelde. En op bladsy 8 moet ek vir julle 'n stukkie lees, want julle kan sien Herman Giliomee
in 16 soveel. Jy gaat ons nou. In 1659 het die Skiereilandse Khoikhois onder Dumaan die eerste uitgebreide aanval op die nederzetting geloods. Hulle het plaashuise verwoes en vee weggevoer. So hulle het, soos wat dit ons dit deesdae gebeur, ek ben hulle kom in, hulle betoog en hulle steek brand. Ek is seker hulle het nie petrolbomme gebruik in daardie dae nie, maar hulle het nog steeds huise aan die brand gesteek. Nou, Dumaanse mense het vir die VOC ook gevra, hulle het ook gevra, wie moet eerste wijk, die regmatige eienaar of die vreemde indringer? Nou, ek het gaan probeer soek en ek kon nie iets kry nie, en dit klink vir my baie soos moderne retoriek, hierdie regmatige eienaar, who are the rightful owners, maar dit smaak my Dumaan het in 1660 al, so gesê vir die mense, so dis nie een nieuwe ding nie, hierdie ding is nou al meer as 300 jaar oud, van the rightful owners. Nou, ok, ek denk hierdie gaan ook een oulike plek wees om het vir julle te los, kyk of julle hierdie eenvoudige tabellekie kan uitfigure, van hierdie mense wat die genoem is, 16 van hulle was boere gewees, die ander burgers, hulle het rondom die fort geblei en hulle het casinos en goed geran. Nee, nie heeltemal casinos nie, maar julle sal nou hoor. In 1660 het Van Riebeeck rapporteer dat hy vrede met die kooi bewerkstellig het, maar ook dat hulle ontsteld is met die nederzetting. Konkrete beleid was nooit teenoor die kooi aangeneem nie, maar sy instructies was dat burgers verdraagsaam teenoor die kooi moet wees. Op die keersy het hy gijselaars gevange geneem en op Robben en Robben Eiland toegestuur indien hulle vee sou steel. So weet, as hulle vee steel, dan is hulle wel in hegtenis geneem, maar hulle het verdraagsaam teenoor die kooi gewerk. As ek kyk na hierdie kaart, byvoorbeeld, dit is nie van hierdie was groot opgestroke land, hierdie was 1690, is hierdie kaart vandaan. Nou kan julle sien, hierso is die Kaap, en dit is, Tygervallei is daai kant. Halfpad tussen hierso en Tygervallei, hier's hoge kraal, en hier lê hierdie krale, dit is kooi gemeenskappe, wat hier bly, so hulle het op hierdie stadium ook tussen ons gebly. Hierso is oorals, Skagerskraal en Kuiperskraal, so hierdie mensekies het almal hierso geblei, in hierdie plaas wat julle sien, hier is Aramtasse plaas, Isaac Skrywers, en Sandvliet, en hierbo, François de Toy, was natuurlijk een van die hugenote wat hier een plaasje gekry het, en Willem van Sel, hier is die Klapmuts en die Bottelarij, en kan julle sien, hier die VOC oorals vir burgers plaas gegee, al hierdie mense is vrygestelde burgers. Ek het myself vir ure lang gevermaak om hierdie kaart te sit en deurkyk. In elk geval, hier kan jy ook sien, Sonkwas Drift, hier was ook een kooi gemeenskap gewees. Ek drijf nou alweer van die punt af, maar wees net dat hier was baie, baie kooi gewees in die area. Dit is nie een geval van, dit was nie een geval van hulle was nie hier gewees nie. Een nederzetting met een unieke karakter. Sit met gewoon weer hier so in die middel. Toe Van Riebeeck die Kaap verlaat in 1662, so Van Riebeeck was in die Kaap gewees van omtrent so 10 jaar, was die nederzetting nie verder as die sandvlaktes aan die Skiereiland se buitenwijke groot gewees nie. So toe Van Riebeeck die Kaap verlaat, toe was het net hierdie stikkie gewees, hierdie klein stikkie hier so, die kaart wat julle nou is in 1690, ek praat van 1662, so net hier rondom die fort rechtig waar, en een paar klein blaasjes hier buiten, was die plek groot gewees. Baie van die kooi het weggetrek, nadat die boere hulle verdring het, maar talle het aangeblei, van hulle vrywillig, ander weer gedwonge. Baie van hulle het gewerk as tussengangers met veehandel, al het die compagnie die veehandel streng verbied.
Teen die einde van die 1670s het die kooi weerstand finaal verbrokkel. Op daardie stadium was daar 240 volwassen vryburgers, waarvan omtrent die helft boere was. Nou, hierdie tabelletjie wat ons sien was in 1662, en in 1670 was daar omtrent 240 volwassen vryburgers geweest. So tussen 1662 en 1670 is daar baie burgers vrygestel geweest. Nou, ons gaan nou vooruitspring na Simon van der Stel se tyd toe. Nou, tussen Jan van Riebeeck en Simon van der Stel het daar baie gebeur. Jan van Riebeeck was die, hulle praat in die begin van commandeurs. Hy was die eerste commandeur gewees in die Kaap, en dit was omtrent vir 10 jaar gewees. Toe was dit Zacharias Wagenaar en Cornelius van Kwaalbergen en al hierdie commandeurs. Nou, die eerste gouverneur van die Kaap is Simon van der Stel, en dit is 1679. Hy was die eerste gouverneur gewees. My genade Johan Conrad, baie baie dankie vir jou 140 rand superchat. Jy is so 'n klein bietjie laat, maar ek altyd die kyk weer, en daar's baie gegwarre ook in my gesprek, maar baie baie dankie vir jou 140 rand superchat, Johan Conrad. Dis basis jy wat my storie aan die gang hou aan hierdie kant. So daar het baie kommandeurs gekom in die Kaap, maar Simon van der Stel het seker die grootste verskil gemaak. Die aankomst van Simon van der Stel is basis wat hierdie kaart beskryf. So hierdie was omtrent die tyd wanneer Jan van Riebeeck, net nadat hy uit die Kaap uit was, tydjie na dit, en Simon van der Stel se tyd, is hierdie hele stuk van die Kaap tot bo verby Saldanha, hierdie hele gedeelte in Simon van der Stel se tyd het was deur die VOC geregeer gewees. So baie het ons uitgebrei in daardie tyd. Nou, toe Simon van der Stel aankom, toe was hy nog commandeur gewees. Onder van der Stel was groter plase uitgegee. Jan van Riebeeck het 11 hektar plase uitgegee. Simon van der Stel aan die ander kant, hy het 32 tot 64 hektar plase uitgegee. En teen 1687 het hy die Stellenbosch distrik as ten volle beset beskou. Plase verder van die mark, dis nou natuurlijk die fort aan die Kaap selfs, as van die hawe. Plase verder van die mark, wat geskik was vir intensieve landbouw, was merendeels gebruik as weiveld. Ek sê, die veeboerdery was baie meer winsgewend gewees, so die boere het skelm met vee geboer. Hier so is een stikkie wat ek graag vir julle wil lees. Dis op bladsy. Ek moet die hakkie lees. Wat julle kan begryp. Want Herman Gielie mee stel het so mooi. Maar ek wil nou nie sy boek heeltemal vir julle voorlees. Anders dit word ek gecopyright strike. Hier stikkie. Die burgers wat na by die Kaapse mark geblei het, het voortgegaan om koring, wijn en groente vir die mark te produseer. Hulle moes functioneer in 'n kopersmark wat swaar ten gunste van die compagnie gelaai is. Koring moes heel eerste aan die compagnie aangebied word teen 'n prys wat die vastgestel het. Die compagnie het ook die eerste aanspraak op groente en vrugte gehad. Dit het die wynhandel verpag aan contracteurs wat die product teen lae pryse aan die compagnie moes lever. Terselfde tyd het die pachter 'n alleenreg gehad om wyn te verskaf aan die veelvuldige kroe in Tafelbaai. Die boere is nie toegelaat om hul eie wyn te verkoop nie. Die verkoop van vleis is op dieselfde manier verpag. Nou maar, ek hou van die manier waarop Herman Guillaumier die boek geskryf het, dis in 'n baie leesbare Afrikaans, maar die verpag woordjie, verstaan ek nie, vir my wat my naam Klipkop op die internet is, vir my is dit moeilik, maar dit smaak my, verpag is amper, jy werk soos 'n verpakker, nou basis, 'n verpagter, soos ek het verstaan, hy het alleen reg gehad, om vleis aan, in die staat, in die VOC, so koloniekie, te mag verkoop het, so hy is die enigste persoon wie by die boere mag gekoop het, en hy is die enigste persoon wie kon vleis verskaf het aan skepe en aan hotelle en aan daai type goed,
in die Kaap. So, volgens my is dit soos wat ons hedendaagse staatskorrupsie het. Hulle die story monopoliseer. Vriende en familie, jy weet, allemaal kry daardie type nanas, daardie type geldjies. Staatskorrupsie is precies wat daardie tyd gebeur het. En dit is ook een manier hoe die boere geonderdruk was. Snaaks genoeg, die mense wat so vir Adam Tas prys, ek verbeel my Adam Tas was juist een van die verpachters gewees, as ek het die mis het. Ek praat onder correctie. Die Hollandse koloniste, ek wil nog een stukje vir julle lees. Die Hollandse koloniste hier dra die naam van, kom ek begin van bo af. So beperk was die algemene vooruitsigte vir die boere, dat een besoekende commissaris in 1667 opgemerk het, die Hollandse koloniste hier dra die naam van vrye mense, maar hulle word so beperk in hulle activiteite, dat die gebrek aan vryheid al te duidelik is. En die vryburgers wat in Tafelbaai geblei het, het beter geleenthede geniet as die burgers wat boere geword het. Omtrent almal het lucieshuise aangehou en was bedrywig in die smokkelhandel. Meer as een senior kompaniesambtenaar het die begeerte uitgespreek om Kaapstad te bevry van die vryburgerskuim en het die kroe as die moeder van alle skandalige praktyke bestempel. Regtig waar, glad nie vleiende woorde vir die mense wat kroe en sulke tipe goed aan die Kaap aangehou het. Glad nie vleiende woorde nie. Man, dit word geheritereer en weer geheritereer in die boek, dat die VOC was, hulle was nie heeltemal, hulle het ons net so slawe behandel nie, maar ons was baie, baie, baie geonderdruk gewees deur die VOC. Die VOC wou ook een Hollandse karakter aan die Kaap bewaar. Om een Hollandse karakter te bewaar, in 1688 het die eerste Franse hugenote, 150 van hulle, aan die Kaap aangeland, wat gevlug het as gevolg van vervolging vir hul geloof. Die hugenote het aangekom as families en baie van hulle was meer wel af as die Hollanders en Duitsers wat het aangekom het. Onder hulle was mense soos handelaars en wynboere en mediese dokters en waarmakers, maar meeste van hulle was wel toch kleinboere of ambagslui gewees, alhoewel daar was ook dokters en goed tussen die klomp gewees. Hulle was meestal gevestig in die Drakenstein en Franshoek areas. Nou die Here 17, wat basis die regering was in daai tyd, het maatreels gemaak om die Hollandse karakter van die Kaap te behou, en teen 1750 was daar geen persoon onder 40 wat Frans kon praat nie. Een van die goed wat hulle gedoen het is byvoorbeeld, toe hulle plase uitgedeel het, daar was gesê gewees dat twee hugenote mag nie langs mekaar een plaas hê nie. Hulle moes geomsingel gewees het deur Hollanders om hulle te forceer om te assimileer met die Hollandse kultuur en taal. Die Franse was wel toestemming gegee om 'n kerk op te rig in 1699. So hulle het nie heeltemal die Franse geloof probeer uitsnuf nie. Hulle wou die Hollandse kultuur gehou. Maar dan ook weer, die Duitsers het ook aansoek gedoen vir 'n Lutherse kerk. Maar die Duitsers het eers permissie gekry om 'n Lutherse kerk in 1780 te bou. So hulle het die Duitsers ook redelik onderdruk. Maar die Franse het daarom kans gehad. Ek sien allemaal luister mooi vanaand en wil nie gesels nie. Ek hoop is omdat ek so lekker gesels en nie omdat julle soos in allemaal al geloop het. Ek gooi in elk geval. Die eerste slawe het, ons praat van die slawe, ons begin een meng nou die kulture. Die eerste slawe het in 1658 van Angola en Benin in West-Afrika gekom. So die eerste slawe wat gekom het, was wel Swart-Afrika
slawe gewees. Ek weet daar in die politiek word baie keer gestry van, ja, maar die slawe het van Indonesië afgekom, en hier was geen swart slawe aan die Kaapie, dit is feitelik nie korrek nie, want die eerste slawe het van Benin in West-Afrika afgekom, as ook Angola. Maar, ok, kom ek lees gauw vir julle mooi, ek het vir julle lieg nie, want hier moet ek my feite achter mekaar hê. Tussen 1680 en waar lê daai stuk? Dis op bladsy 12-13. Hier gaat ons nou. Ek het die regte plek vir julle. Tussen 1680 en 1731 het omtrent die helfte van die slawe van Madagaskar gekom, terwyl Indonesië en Indië saam ongeveer 'n derde gelewer het. So dit is omtrent 5/6 van die slawe wat van Madagaskar of van Indonesië en Indië afgekom het. So die oorweldigende meerderheid op die einde van die dag het van die ooste afgekom. Wel, mens kan seker sê Madagaskar is ook Afrika. Maar die Afrika slawe, die slawe van West-Afrika was 'n baie baie klein minderheid gewees aan die Kaap. Dit maak die boek net vir ons duidelik. Herman vertel vir ons, slawe was eerstens aan die boere voorsien, maar baie slawe het teen oestyd al weggeloop. Dit het gelei dat Van Riebeeck 'n proklamasie gemaak het, dat slawe in kettings toegeslaan kon word. 'N tweede proklamasie het betaal dat lyfstraf net toegeken kon word na 'n klag by die staatsaanklaer ingedien was. So daar was streng wette gewees wat die slawe geonderdruk het, maar daar was ook wette gewees wat die slawe ten minste op 'n manier gebeskerm het ook. In 1716 het die Here 17 gevra dat die politieke raad moet besluit of hulle verdere slawe moet invoer en of hulle eerder Europese immigrasie arbeid moet aanhits. Die raad het besluit om met slawe arbeid voort te gaan. Nou maar die idee was soos in, op daardie stadium al het hulle probeer om slavernij af te skaf. Toe het hulle gevra vir die Kaapse regering, dink julle nie, dit sal beter wees as ons arm Europeërs inkry en vir hulle te betaal met geld en so aan, dat hulle eie lewe daar kan skep, as wat ons slawe koop en hulle gebruik nie. Nou met die raad aan die Kaap het gebesluit, nee, hulle wil graag aangaan met slawe. Maar hulle was dit twee keer gevra gewees, die eerste keer in 1716 en die tweede keer in 1750 het die Here 17 weer die raad gevra om te oorweeg om eerder Europese vrye arbeid te gebruik. Dan wil ek graag vir julle lees. Herman Guillaumier sê vir ons, hulle was tevrede met slawe arbeid, want hulle prioriteit was dat die beskikbare grond en ander geleenthede vir hulle en hul kinders op sy gesit word. Immigrante sou die Kaap ruïneer en slegs die ernstige armoede wat reeds heers vererger. So daar was twee kanse gegee gewees om te sê, ja, maar kom ons stel die slawe arbeid af, kom ons kry eerder nog Europeërs. Hulle het al twee kere gesê, nee, wel basis ons het gesê, nee. Rasseverhoudings. Die burgers van Stellenbosch het in opstand gekom teen die regering van Willem Adrian van der Stel. Nou Willem Adrian van der Stel is natuurlik die seun van Simon van der Stel. Nou hy het vir Simon van der Stel opgevolg. So hier kan julle sien, Simon van der Stel was die ou gewees tot in 1699 en toe Willem Adrian van der Stel, toe hy die tweede gouverneur van die Kaap geword. Maar ons gaan eers in die volgende hoofstuk in detail ingaan oor wat precies met Willem Adrian en Simon van der Stel gebeur het. Maar, om het duidelik hierso te maak, Willem Adrian van der Stel, sy boerdery, sy bedrywighede en die nie-Europese vryes en slawe het hierdie situasie uitgebuit. Kom ek begin oor hierso. Die burgers van Stellenbosch het in opstand gekom teen die regering as gevolg van Willem Adrian van der Stel se boerderybedrywighede en die nie-Europese vryes
en slawe het hierdie situasie uitgebuit. Nou, sowel Willem Ade, jy kan ons lees, oor die uitbuitery en so aan. Hy was Maracas gewees aan die Kaap. Sowel Willem Adrian van der Stel as sy vader Simon was daarvoor bekend dat hulle goeie verhoudinge gehad het met hul slawe en kooi-kooi bediendes. So, ek het net vir julle gewys dat Simon van der Stel, hy was 'n kwadroon gewees. Sy ouma was van Madagaskar af gewees. So, natuurlik, man, jy gaan mas nou nie teen iemand wat dieselfde as jou ouma lyk, diskrimineer nie. So, hy het baie goeie verhoudings met die slawe en die kooi-koois en die bruin mense gehad. Maar die ding is, Willem Adrian van der Stel het, hy het vir homself groot rykdom aan die Kaap opgebou. Hy het wynplaas gehad en so aan. In die klein mark wat al klaar was en die boere wat al klaar geonderdruk was, het Willem Adrian van der Stel gebesluit om sy eie plaas, sy eie koring en sy eie wyn en daai tipe goed te maak en sy eie vee te maak en dit self aan die skepe te verkoop. So hy was ook 'n korrupsie ou gewees en dit het die boere nog verder geonderdruk. Herman Gielemeus sê vir ons, Simon van der Stel het die nie-Europese vryes onthaal met wyn, bier, tabak en koffie om steen te werf. Nou maar, hy het steun vir homself gesoek, want die boere het gekla by die Here 17, en om homself te verdedig, moes hy die vrye swartes se guns gewen het. Nou, Adam Tas en ander Stellenbosse burgers het 'n brief aan die Here 17 gerig. Dit is nou nadat Simon van der Stel basis die mark oorgeneem het, en die boere kon nie meer 'n bestaan maak nie. En mense, hier moet julle aan julle stoele vashou. Hier word ek gedemonetise en môre trend ek op Twitter, omdat ek 'n ander man aanhaal. Nou ons haal nou hier vir Adam Tas aan. Adam Tas skryf so vir die Here 17. Kaffers, Malute, Mesite en Kastikos en al die ander swart gebroedsel wat onder ons bly en deur huwelike en ander verbintenisse met Europese en Afrikaanse Christene vermeng het. Tot ons verbasing het hul mag, getalle en hoogmoed toegeneem en is hulle toegelaat om wapens te hanteer en saam met Christene aan militêre oefeninge deel te neem. Dit is hulle wat nou aan ons sê dat hulle ons sal vertrap. Niemand kan mense met gamse bloed vertrou nie. Die swart volkie word heeltyd voorgetrek. Nou daardie was nou wat Adam Tas te sê gehad het vir die Here 17, om te sê, hoorie so, dit was glo 'n brief gewees om vir die Here 17 te sê presies wat Willem Adrian van der Stel besig is om te doen, en hy is besig om die monopolieer te vat en al die geld in sy sak te steek. Teen 1700 was daar in die Kaapse distrik 2 keer soveel Europese mans as vrouens, en in die binneland was die verhouding 3-1. Nou maar, ons het nou deur Adam Tas gesien, daar was 'n soort van 'n rassehaat gewees. Hulle praat van gamse kinders, van die boere. Maar daar was ook die ander kant gewees. Nou, as jy die wiskunde doen, as daar 2 keer meer Europese mans as Europese vrouens aan die Kaap is, en merendeels almal, al die mans het getrou, hulle moes met iemand getrou het, jy weet, en dan aan die buitewyke van die Kaap was die verhouding 3-1 gewees, so dit was nog erger gewees. Daar word beraam dat ongeveer 7% van Afrikaner families een nie-Europese stammoeder het. Want dit was merendeels die blanke mans wat met swart vrouens getrou het of ten minste omgegaan het en kinders gemaak het. Dit was algemeen dat die kinders van hierdie verhoudings, of wat hulle verwys het in daardie tyd, die halfslag mense in Afrikaner huishoudings opgeneem word. Ek kan vir julle 'n voorbeeld gee. Julle ken mos vir ek bin een Afrikaner, Hendrik Bibou. Nou, ek het so half hierdie goed klaar gesê op my Twitter profiel.
Uit sy, onze Jan en daar Simon, die kwadroon. Afrikaans is plezierig. Ik ben een Afrikaner, Hendrik Bibo, het een halfslag sister gehad, Susanna. So dat sy, hy de sissie gehad, Susanna Bibo. Gebore in 1887. Haar ma was Diana van Madagaskar. Hendrik se pa het uiteindelik vir Diana gekoop in 1693. Dus toe was hy al klaar 6 jaar oud gewees. Vir 90 daalders. Nou as ek kyk na Hendrik Bibo. Nou hier kan ons sien, hierso is Hendrik Bibo. Nou sy pa was Deltef Bibo en sy ma was Willeminkie Ariens de Wit. Nou ek het een bykie nageslaan oor Willeminkie Ariens de Wit. Nou sy was een weeskind gewees, waarvan ons vorige gepraat het, die Nederlandse weeskinders, wat gekom het uit Holland uit. Nou, maar as ons kyk na Deltef Bibo, hier kan ons kyk, family, hy het 2 families gehad. Nou die, sy tweede familie, was by Willeminkie Ariens de Wit gewees. Dis nou waar vanaf Hendrik Bibo kom. Maar by sy eerste familie praat hy van Diana van Madagaskar, waar vanaf Susan Bibo gekom het. Nou as nou hier van Diana van Madagaskar kyk, kan ons nou hierso sien, hierso is haar rap sheet. En sy het ook een paar familiekies gehad en so aan, wel een tweede familie gehad. En sien jy, sy het een kind gehad by, sy het een kind gehad met die naam Elizabeth van de Kaap en Hendrik van de Kaap, so sy het nog halfslagkinders gemaak. Slaves owned by individuals, nou hier kan julle sien, slave transactions, on December 28, 1693, Diana van Madagascar was sold by Christian Fraser to Deltef Bibo de Kaap de Goeie Hoop for 90 riksdaalders. So daar het hulle dit. Deltef Bibo het sy baby mama slaaf gekoop in 1693. Maar daar is nog 'n klomp ander gevalle. Hier is nog 'n geval wat ek vir julle kan wys. Hierdie records is op die internet beskikbaar. Ek het dit toe geshare. Ja, hierso. Den 21 Mei toe gaan op hierdie bladsy. Hier, somme. Jan Wouters born in Middelburg is assistant married to Catherine Antonis born so and so. Ok. Op 21 Mei is Jan Wouters van Middelburg assistent voor die raad van die fortress, getrouwd met een swart jong dogter genaamd Katrina Antonis van Ceylon in Bengaal. Gods geliefde geweldige zeeg, hoe ook al. Ek kan nie so lekker, maar jylle kan nie so half uitmaak. Hy is getrouwd met een swart jong dogter. Ek moet een bykie oefen aan my Nederlands. Dit was al in 1656 gewees. In elk geval, die Kaap was vrolijk gewees. Die mense het onder mekaar getrouw en kinders gemaakt. Dit is waarop het neerkom. Dit was algemeen dat kinders van hierdie verhoudings of halfslagmense in Afrikaner huishoudings opgeneem word. Die VOC het seker gemaakt dat die Kaap Hollands bly, deur wette te maak dat daar net in Hollands met slawe gecommunikeer word en dat slawe nie mag vrygestel word as hulle nie kon Hollands praat. Een pokke-epidemie het in 1713 die kooi feitlik uitgewis. Arbeid het duurder geword en plase het beginne lei daaronder. Kleiner plase is deur groter plase uitgekoop. Nou ek kan nou hier vir julle lees op bladsy 16, 17, is ek al amper een uur in die gang, ek kan dit nie geloof nie. Boere het daarop aangedring. Hier gaat ons.
boere het daarop aangedring dat hulle toegelaat moet word om hul vee buiten die grense van hulle plase te laat wei. Simon van der Stel het 'n voorgevoel gehad van wat dit sou beteken. Hy merk op dat as die burgers die vryheid gegun sou word om ekstensief met vee te boer, die hele Afrika nie groot genoeg sou wees om hierdie klas mense te bevredig nie. So duidelik het Simon van der Stel hierdie storie nie toegelaat nie. Hulle sê tog hierso dat teen 1710 toe daar omtrent 400 plase was, het die regering al die grond wes van die bergreeks as beset verskil. So tussen 1652, nou as hulle praat van die bergreeks, is ons nou natuurlijk die escarpment, die plateaurand, daar gaan ons nou. En daar is nou alles tot, hier Sint Helena Baai, hier kan julle sien, hier is nou nog baie kooi gemeenskappe. Maar tot by die Olifants rivier hierbo, al hierdie hele stuk, man hierdie hele stuk, in daardie 60 jaar is hierdie hele stuk geverwit, gever-Europees, wel nie altemaal, die slawe was ook hier gewees, maar hierdie was onder die VOC se wette gewees. Hulle sê hierso, die regering het beheer oor die buitenwyke verloor. Daar was wette dat burgers hul skape net mag wei binne een dag se stap vanaf die grense. Baie burgers het hulself nie hieraan gesteur nie, en in 1703 het die regering gekies om eerder wei permitte uit te reik. Nou, wat die verskil daarvan is, as jy 'n wei permit kry, dan het jy basis 'n permit om in die binneland in te gaan en jou skape te wei vir solank soos wat jy wil, solank jy 'n permit het. Nou wat die ouens gemaak het was, hulle het 'n permit gekry wat vir 'n jaar geldig was, en hulle het letterlik vir 'n jaar daar geloop bly, en hulle het elke jaar hulle lisensie gehernie, al het hulle nie self die grond besit nie, het hulle daar, jy weet, gevestig, en so het die grense van die Kaap net verder en verder en verder oor die jare beginne uitbrei, as gevolg van hierdie wei permitte. Dit het die gevolg gehad dat die burgers al hoe dieper in die binneland in hulself permanent vestig. Nou ek sluit af met hoe dieper die burgers, ek sluit af met hierdie stukkie. Hoe dieper die burgers in die binneland ingedring het, hoe meer het hulle gevoel dat hulle onafhanklike mense is met hul wortels in Afrika. Nou, dit is nou basis hier waar ek hoofstuk 1 gaan afsluit. En nou gaan ek 'n sigaretjie opsteek en met julle gesels. Ek kan miskien nou, ek moet nog vir julle mense name and shame. Al julle wat se voorvaders slavinne gehad het, vir mistresses. Byvroue, daar is 'n mooi Afrikaanse woord. Byvroue. Ok, kom ek gaan julle hierso sit. Ok, allemaal was nou mooi stil gewees. Het ek ooit kykers vanavond? Is dan 23, ja, 23 is meer is genoeg vir my om hier te sit en te gesels. Johan van B sê, ek is een bietjie rustig vanavond. Ons is midde in een hittegolf. Dit is 34 grade binnen. Magties man, jy moet vir jou 'n waaier kry met 'n spritsbotteltjie. Dit help nogal. Dit help nogal. Of het julle air conditioning daar by julle? Julle loop ons deesdae van sonpanele af, julle seker nie krag vir lugreëling nie. Johan van B sê, as ek dit goed verstaan, het die VOC almal onderdruk, wit en swart. Die ding is, die VOC het ook nie, jy weet, doelbewus uitgegaan om die mense te onderdruk nie. Daar waar hulle die mense kon gelukkig hou, het hulle. Maar
hulle nommer 1 prioriteit was wins gewees. So, hulle het altyd wins bo menseregte gesit en dit was baie duidelik gewees. Hulle nommer 1 drijfkrag was wins gewees, white monopoly capital. Woltemare sê, allereers, ek is baie bly jy het hierdie punt bespreek, wat die monopoliebeleid van die VOC betref, is dit interessant dat monopolie nou onwettelik is in die Nederlandse maatskappye. Wel ja, dit is 100% korrek. Maar ons het nou nog so half, ons het net al gepraat van die verpachters, die verpakkers. Nou maar ek vergelyk die verpachters van daardie tyd, die paar mense wat een lisensie gekry het, skont toch man, wat een lisensie gekry het, specifiek ten opzichte van vleis en wijn. Hulle het alleen reg gehad om vleis en wijn te verpak en dit te verkoop. En dit was nie van my reg, dit volgens my moest dit opgewees het. Nou, mens kan het ook miskien vandag vergelijk met mense soos Tiger Brands, wat nou een monopolie het oor, jy weet, al jou kos kom van Tiger Brands af. Tiger Brands groei self nie kos nie. Hulle kry maar net die konflikte van een ander plek af. En hulle sit dit in bokse, maar blikkies kos en allerhande kos het doen Tiger Brands. Meeste van julle kos kom van Tiger Brands af. Johan van B sê, jy sou een goeie geskiedenis leraar wees. Johan van B, ek het nog nooit van geskiedenis gehou nie, dit is nou eers hier op my ou dag, wat ek besluit dat ek wil een bykie van my herkomst leer. Adrian Bewee het die boodskap teruggetrek. And not just the Verenigde Oost-Indiese Compagnie, the British, the Spanish, the Portuguese, even the Belgians. This was a long turf war. Swanam GSA, back in the day, it was the fight for the strongest everywhere. Ja, dit, ek meen, mens moet alles lees in context van die tye. Ek meen, daar was verschrikkelijk baie oorlog gewees. Nou, Dagbreker sê, ek sal dit nogal interessant vind om die tydperk toe die VOC vryburgers toegelaat het, plaasgevind het toe die Russische tsar die vrye serfs verklaar het. So, Dagbreker, hy begin een neig na die idee van hierdie besluit het van die groot wereld moondhede afgekom dat die Russische tsar en die Nederlanders allemaal het so saam besluit dat hulle gaan al die slawe vrystel. Wysheid kom met die jare, sê Johan van B vir ons. Het kan een tydperk ding wees, of het kan iemand gewees het wat daar die tydperk geregeer het en toe so gebesluit het en die ander mens het maar net gedans. Soos wat die baas vir hulle gesê het. Ek dink daar is, al twee is dalk 'n bietjie waar. Ek moes nog die mense geneem en shame het. Wie het allemaal slawe bloed in hulle? Ek moet net gou die plek kry hierso. Ek het nog een kritiek wat ek kan, hierdie boek van Herman Guillaume, ek het ons vir julle gesê, ek het verwag om een baie, jy weet, gepolitoerde weergawe van Afrikaanse geskiedenis hier te kry. Maar het is definitief nie dit nie, dit is die boek toen eindelijk die teenoorgestelde, hy wil die mythes uit die pad uitruim, die mythe dat ons hier aangekom het en hier was net, jy weet, soos in 20 kooi gewees en hulle het rondgetrek, hulle het nie kampe gehad nie, hulle het kampe gehad, hulle het gemeenskappe gehad, hulle was pastoralist gewees, hulle het hier geblei, hulle was permanent gevestig gewees, dit is wel ons wat hulle uitgedruk het en ons moet vrede daarmee maak, want ons kan nie in een debat intree en sê, ja, maar hier was net 20 mense gewees, maar dit is feitlik nie korrek nie, ons gaan lyk so sotte, ons moet weet wat die feite is, en die feite is,
dat hier actually koois was en hulle het permanent hier geblei. Hulle het nie rondgetrek nie, hulle het hier geblei omdat hulle hier geblei het. Kom ons kyk gou, wie is al die mense? Ha, hier is ons nou. Kyk of julle vanne dalk hier so is. En of daar miskien een van jou voorouers wat hierdie van het. O, ja, waar moet ek hom nou aansit? As hy. Nou, hy praat hier van 'n paar voorbeelde. Nou, hy, dit is nou hy wat naslaan werk gedoen het oor die geskiedenis van spesifiek die vrouens. Nou, die eerste voorbeeld wat hy gee was Armoesyn Klaas, die dogter van 'n slawevrou. Nou, maar haar kinders, uit haar kinders uit, het die families gespreid, die Volskenks, die Duplessis, die Pretoriese, die Meiburgs en die Esterhuizens. Dan is daar nog een voorbeeld wat hy gee van Louis van Bengaal en Lisbeth van die Kaap, albei nie-Europeërs. Nou, hulle kinders, uit hulle kinders het die stambome gespreid Brits, van Deventer, Slabbert, Fischer en Karstens. Dan ook die Snyman-familie. Die Snyman-familie, hy was die seun van Hans Christoffel Snyman, 'n Hollander, en Katrein van Bengale. En uit hulle familie het die families gekom, Antonissen, Jonker, Jacobs en Serfontein. Nou, maar daar het hulle dit, lekker jy, julle het heel waarskynlik, as jy een van jou voorouers daai vanne het, het julle so 'n bietjie van die slawe bloed in julle. Jy kan vir die DNA en me toets gaan, as jy wil seker maak. Maar hier sê Herman Guillaume vir ons, dit is waar vandaar daar die families kom. En dit is dit. Die mense is nie meer lus om my te gesels nie. Ek hoop ek het julle lekker geverveel. Soos ek sê, ek is 'n klein bietjie teleurgesteld in die boek, want ek het iets anders te verwag. Maar die boek self, die Herman Guillaume, volgens my, is 'n uitstekende skrywer. Sy sinsvorming is baie uitstekend. Hy kies sy woorde goed, en as jy 'n sin klaar gelees het, dan weet jy 100% wat daarmee bedoel word. Hy hou die hele tyd die leser in ag. Iemand soos ek wat myself klipkop noem, kan, vir my is dit baie, baie duidelik wat gesê word en wat bedoel word met wat hier binnenin geskryf is. So volgens my is hy 'n uitstekende skrywer in daardie sin. Wat ek nie van, jy weet, die eerste twee hoofstukke so baie van hou nie. Hy praat van die mense wat in klasse opgedeel is, soos die kompaniesamptenare is bo, dan onder hulle is die vryburgers en onder hulle is die slawe, en dan weet tussen die slawe en die vryburgers is die vry swartes gewees, jy weet. Dis so halfe 'n toebroodjie, 'n leer van die goed. Maar Herman Guillaume, in die manier waarop hy het beskryf het, het hy so half 'n klasse ding tussen die verskillende Europese groepe ook uitgewys. Dis amper asof die Franse is die aristokrate, hulle is die familiemense, die mense met geloof, die mense wat Godse mense, en hulle was slim mense, hulle was dokters en sulke tipe goed gewees. Hulle was heel bo gewees. Dan onder hulle is die Duitsers, die Duitsers was 'n klomp arme mense gewees, maar hulle het ook maar net gevlug van die kerklike goed, wat hulle is ook groot Christen gewees. Maar die Hollanders, jy weet, hulle was nou maar oweesies gewees en sleg mense, en hulle het hole en kroe en goed aan die Kaap aangehou, en hulle was so half die skuim van die samelewing. So het Herman Guillaume in sy woordkeuse, het hy ook so half besluit dat daar so die Franse is bo, onder hulle is die Duitsers, dan heel onder is die Hollanders. Nou, ek weet nie of hy het so gebedoel het, maar dis hoe ek het geïnterpreteer het. Maar natuurlik, as jy na sy van kyk, Guillaume, dit is natuurlik 'n Franse van, so mens moet dit ook in gedagte hou. Mense, ek weet nie of hierdie lys opgedateer is nie, maar ek wil baie, baie dankie sê aan Johan van Bulken, wat vir my 15 euros
al gegeet. As ook manie wat al 70 zarre gegeet. Stellemans 65 zarre en Marius Kroukamp 35 zarre. Dan, vanavond natuurlijk, het Johan Conradie nog 140 rand bijgelast bij Dardie. Baie, baie dankie Johan Conradie dat jij mijn kanaal aan die gang hou. Ek wil ook baie dankie sê aan al die leden. Ons begin bo met Johan Conradie, RDJ en Power Surge, wat allemaal eisters is. Dankie vir al die eisters daar buiten. Dan die Maase kinders, Adrian Bewee, Lise Brown, Martin, Longtail en Belwel Piet. Dan het daar so paar chomies ook, Marius Kroukamp, Stellemans, Charmaine Jonk, Anti Marxist ZI, Maggie, Marissa Rietz en DCS Beamer. Baie, baie dankie aan allemaal van julle wat my kanaal aan die gang hou. Ek waardeer dit vreselijk, vreselijk baie. Righto. Johan van Beus, daar het ook een serie op kyk net die Afrikaners. Het jy dit gekyk? Die ding is, Johan van Beus, ek het dit nie gekyk nie. En daardie reeks is geskryf uit hierdie boek uit. Daardie reeks handel oor hierdie boek. So ek ek lees die boek as 'n leek, as iemand wat niks van die reeks af weet nie. So ek vat nou hierdie boek van die begin af as 'n eerste keer sou sien. Ek dink as ek die reeks voor die tyd gekyk het, sou ek miskien glad nie vir my die boek gekoop het nie. En ek dink dit is half 'n goeie ding dat ek nie die reeks gekyk het nie. Dagbreker sê, jy moet onthou, daardie tydperk was maar moeilik gewees in Europa. Baie moeilik. Ja, die Napoleonse oorloë. Enige iemand het op 'n skip gespring op soek na rykdom of op soek na 'n sny brood ook. Ek is nou nie heeltemal agter my feite nie, maar ek is seker baie van die sogenoemde slawe wat uit Indonesië uitgekom het, het heel waarskynlik baie vrywillig op daardie skip geklim en ook maar gekom soek na 'n beter lewe hier aan die Kaap. Nou maar, ek sal nou maar kyk hoe die mense reageer ten opsigte van wat ek vandag gedoen het. Miskien gaan ek baie verder in die boek. Ek is nie van plan om die hele ding te doen nie. Ek wil klein bietjie meer fokus op spesifiek Kaapse geskiedenis. Sodra hulle hier gaan begin praat van die groot trek in die slag van Bloedrivier en Paul Kreer en daai tipe mense, ons het daardie verhaal al 'n miljoen keer gehoor. Ek wil as ek by daardie stuk uitkom, wil ek terugkeer en fokus op wat in die Kaap gebeur het gedurende daardie tyd, gedurende die Engelse bewind aan die Kaap. Ek wil graag meer daarop wil fokus, maar vir nou is hierdie boek 100% gepas. Swerm J sê, rykdom en vryheid rykdom en vryheid van het Koningshuis en VOC. O. Gideon die Jong sê, daar was ook baie blanke slawe. Daar word genoem van blanke slawe, ja. Ek weet net nie hoe volop hulle was nie. Hoor jy so mense? Ek wil vir julle sê, baie, baie dankie dat julle ingeskakel het. Ons kan mekaar nou op Discord check as julle wil. Onthou, daar is geen skaamte om jou kop uit jou gat te trek nie. En het was altyd volhard en hou koers.